Taki op die beat. Awe, die is Brico op Lyrica. Ek is Keister Blik, die greatest reactor of all time. Welkom by Brico op Lyrica. As jou eerste keer as jy reeds hier was, welkom terug fam. Welcome back. You know what we do here? We react. We react. Sometimes we break down and we appreciate what these fools en foolettes wat hulle op die beat gesit het vir ons, né? Dis wat waar oor die kanaal gaan. Die is hier 'n kanaal wat vir jou gaan blou en ek weet nie waar kom die niggas daar aan. My broer, ek op my song. Vergeet van die my broer. Sien nie man. Just forget about that. Die is ook nie validation. Jy gaan ook nie validation kry hier nie. Né? Maar soos ek sê, as jou song goed genoeg is, somehow somebody will see it and it will come my way or by een van die ander actors. Just don't be in a hurry fam. Julle manne wil nie actions hê, bro. Ik weet, de reaction is zo belangrijk. In elk geval. Radio Eerste Rivier. Die nummer 1 online radiostasie in die Kaap. En al wat jy moet doen is jy moet jou muziek stuur na Radio Eerste Rivier. Jou artist is zodat jy kan gehoor word deur meer as 1 miljoen mense. Yes. Radio Eerste Rivier available op 4 platforms. Mainly. Maar daar's 'n klompie ander platforms, nie? TikTok, Facebook, jou website en die app. Download die app. Ek sê aan mekaar vir julle fam. Stuur jou muziek in toe. Hier is al die informasie. Nou. Vandaag react ons op Mr. Outlaw 7100 Aiden Paul. Nou, deze controversial figure. Die broer maakt my moeg. Want ek wag vir hom om te drop, properly te drop. Ek wag al lang, bro. Die broer is talented. Ek moet sê is een van die talented ouens wat speel met sy music. Sien jy nou, roek te veel ook op pyp en dan sit hy heel dag op Facebook en loop en praat stront. But hy is 'n student van die game. Hy was al op Brico op Lyrica episode, ek dink 2022 het ek episode gaan record, né? So die broer is 'n student van die game. Aiden is een van die manne wat my nogal impressed met sy knowledge op rap. Maar sy, but op 'n ander noot, die man praat te veel. Aiden, sy weet my broer, alles liefde hier, maar sy praat te veel, maar ek sien sy dan begin 'n week. Sien jy nou? I've seen you started working in this is een van die fruits van het, né? Want jy weet, dit is baie controversial, praat baie. Ons wil nie die prater sien nie. Ons wil nie die prater hoor nie. Ons wil sien, hard drop hy man. Eerste Rivier het regtig iemand nodig wat uit gaan staan. Verstaan jy? Nou, lately is daar baie man in die river wat uitstaan. Hy is my hometown. Right, so, Kamka, ek het die snippet gehoor van Kamka. Maar van Kamka het ek al tyd gelede ook al gehoor al. En Kamka, die dok is warm. No? Die dok is warm op Kamka. Soos weet, die gaan nie disappoint nie. We know that. Want ek het die snippet het gebewys, né, wat die braar regtig kan doen. Maar oké, kom ons kyk wat sê die res van die track. Hy is lekker gemix en master, bro. Hy kom lekker crisp in die. Oh yes, Kamka. Kamka, kom. Kom julle, kom. Sy, kom. Dat is wat Kamka beteken, hè. Kom draai het, kom vat 'n kans. Is outlaw na jou guala atzitin en my was dit. My flow is betonend, gevra my amal die honde. Dran en ek en iets hoor aan sy wat ek kon voor het die waar. My flow is betonend, gevra my amal die honde. Dran en ek en iets hoor aan sy wat ek kon voor het die waarheid beteken songs and that is what is important. Ek is al in jou bos en as ek ons stippe begronde. Sê maar die victory is flawless, dan sit ek jou ondergrond en subliminal as ek ignore het. En Stefan Naman is slote, but flawless victories en subliminal word ge-ignore, huh? Sê maar die victory is flawless, dan sit ek jou ondergrond en subliminal as ek ignore het. En Stefan Naman is sit ek ondergrond, okay, frek. Sê maar die victory is flawless, dan sit ek jou ondergrond en subliminal as ek ignore het. En Stefan Naman is slote, but ag soveel van jou kostes is jou liewe die ontkostes. Dit is rap seas, wat ek swem deur die rotse. Ek weet ek is hier, ek kan omdat ek weet ek rap seas swem deur die rotse. Hey bro, die flow is immaculate, brother. Die flow is immaculate.
Zo liever die ontkostes, dit is rapsies, wat ik zweem die rotsen. Ik weet ik is eerlijk omdat ik weet ik is talented. Nou is ik separate, ik heb vision never levels. Dus ik kan het claim omdat tussen verschillende breakers is. Zij wat de rippen is, er randje mijne is regular. Die in mijn pin met z'n allemaal vissen is repetitive. Dat is een negative, mijn flow. Jullie niggas is repetitive. Ja. Van Aiden heb ik eerste keer gezien, niet eens gezien, ja, op radio. Eerst heb ik Finoreda gezien door op Nulse bouwen. Shout out Nul. Ik heb gezien, nee, die bra is arrogant fool, my bro. Zien dat nou? Ik heb het gewiet van hem. En zij die biele maat, ik heb hem gezien op zijn eigen nou, ne. Toen, dat is even weten wie hij gedust, nou, ik kan niet meer doen, niet. Is er randje mijne is regular. Die in mijn pin met z'n allemaal vissen is repetitive. Dat is een negative, mijn flow is way too immaculate. Nou was er vanaf het binnen voor die net. Ik agree daar. Die flow is immaculate, bro. Vissen is repetitive, dat is een negative, mijn flow is way too immaculate. Nou was er vanaf het binnen voor die net, voor de evidence wat ik nik. Dan fucking snip ik het, moet niet fuck met mij niet. As long as I'm winning, je speelt met die niet. En let ik je eerste begin, zal ik eerst de finish. Ik zie ze serie die verdien niet, zo zei het die nog die verdien niet. Verdien niet, wat men is, zal die niet, zal... Die ability om te kan spit soos die. Om heel tijd in die pocket in te blijven. Jylle weet in pocket as jy gaat study. Om heel tijd in die pocket te blijven. En om het te deliver soos die. En te execute. Breathing met proper is... Yo my bro. Jy moet kan recht asemhaal. Om het te kan doen soos die. En ons is nog eens in die helfte van die song. Damn. En zal ik eerst de finish, ik zie ze serie die verdien niet. Zo zei het die nog die verdien niet. Van wie niet, wat men is, zal die niet, zal ik al laten finish. Condolences aan jouw familie als ik je killie. Ze wil mijn skabat, ze als die helft van tini. Ik is een goeie motherfucker, so fuck jullie feelings. Ik heb die oude motherfuckers, alle nelle feelings. Ik heb die flows, motherfucker. Oude motherfuckers, so fuck jullie feelings. Ik heb die oude motherfuckers, alle nelle feelings. Ik heb die flows, motherfucker, wat ik is al genie. Ik heb die souls, motherfuckers, nog beter als Jimmy. Ik heb die... Beter as saus as Jimmy. Jimmy. Ik heb die flows, motherfucker, wat ik is al genie. Ik heb die souls, motherfuckers, nog beter als Jimmy. Ik heb die wordplay in metafoors, happen niet zo sweezy. Die is een lyrical exercise, die kak is al easy. What man, ja. Dat is een lyrical exercise. Maar van Little Wayne, no? Immaculate naai bij de metaforen. Ik heb die wordplay in metafoors, happen niet zo sweezy. Die is een lyrical exercise, die kak is al easy. Die doen ik in mijn slapen. It's way too easy, way too easy. Ik zet die fake in het eigen en daaraan ik krijg maar zo wat erens. Als ik get die regen om te breken met het omdat ik er erens is. Hij heet me een steen met het wanneer ik get dan nou die steen en ik doe het zo even. Het is als ik als een special als ik had. Aiden. Als hij heet me een steen met het wanneer ik get dan nou die steen en ik doe het zo even. Het is als ik als een special als ik had. Ik compare ze zal in jouw brein ik is cancer. Ze moet niet kevelen als jouw flows bro. Ik kan cancel het. Geen minute 10 minutes en dan los ik jou mijn benen. Dus mijn pants los je body on the damages. Die is fix onder de steen, maar kan niet van mijn worry. Waar hij de penis elevated. Wat mij separate. Dat is me sta in rij met mijn guidance. Kijk maar lang aan mij naar although ik is super underrated. Wie kan fuck me Aiden? Ik is... Om die te kan execute soos die. Consistently. Om te kan flow soos die. Heel tijd te deliver so heel tijd, ne. Met een, jou syllable structure moet 100 is. Jou breathing moet 100 is. Ze moet het heel tijd doen. Nee, Aiden Paul, maar nee, Aiden. Nee. Jou flow is superb, my bro. En weet je wat? Die way dat je deliver, maak het in jouw flow. Die way dat het doen, maak het maar niet kan nog. Ze kan nog die. Man op, hoe kan ik het stellen? Ze deliver het zo crisp, ne? As ze krijgen nog kans om nog te denken wat die man zei, nie bro, because ze voelen heel tijd. Oei, ik word het is misschien melodiek. Melodiek, die is een melodiek, bro. Die rhythmic pattern is amper nie perfect, bro, om het te kan doen soos die. Maar oké, ons het misschien een andere definitie van melodiek. Als me sta in rij met mijn guidance, kijk maar lang aan mij naar although ik is super underrated. Wie kan fuck me Aiden? Ik is veel wat golden uit de six is super saiyan. Ik is aggravated van ik voel, ik word segregated. Breng je beef en ik wijs voor jullie hoe ik kan meer united. Breng je beef, was meer united. Die oud ziet van mijn naden, breng zo'n oude vergadering. Jullie van mijn school. Wat is die buddy van school en oude vergadering? Die oud ziet van mijn naden, breng zo'n oude vergadering. Jullie van mijn school, ik nodig een verandering soms. Die
ouens hier is van my naderbring se skoolvergadering. No. Sorry, van my naderbring se ouwe vergadering. En dan sê julle van my skool, right, ons vang om toe hy het in taai, né? Baie belangrik. En baie belangrik, manne vergiet om lyne te taai aan mekaar. 1, 2 of miskien 1 en 3 en 2 en 4. Né? Ek hoef nie te verduidelik wat ek nou aangesê het nie. Die oudsies van my naderbring soos 'n ouwe vergadering. Julle van my skool ek nodige verandering. Soms sê ek te hard vir dit, soms sê ek te saag vir dit. En ek het hier die hart vir dit, but die my nie hard vir dit. Hier ek gelos met die hele se krak en ek is die bos omdat ek so gevaarlik spit. Ek is die gemoos wat hulle laat saaf vir dit. Jare. Ek is 'n spit in my ritme, want ritme is binne my jeans. Julle sukkel, ek split in my flows tot binne in 4. Julle skribbel, ek dribbel van ek is in my eie lead. Ek verdubbel die dribbles en triple die waves serene. Ek ran net vir ander jou planne, ek is in die lead. Verdala jou manne wat wil vir my kodisies. Rip vir my halle, maar voor almal hou jou het zie. Icon vir die light, dies binne eerste rivier. Die klonk wat bereid is om die even te beef. Die jong sê hy is koud, hy's maar net 'n siep. Ty som op die Wat 'n goat is nou 'n sheep. Nou, vergeet ek om my ding af te sit. Wat 'n goat is nou 'n sheep. Klonk wat bereid is om die even te beef. Die jong sê hy is koud, hy's maar net 'n siep. Ty som op die street, sodat hy kan bleed. I want all this nice, who wanted to copy. Draai om, julle nice, ek sal ek kom oversee. I saw me nice, who did it to go to treat. I slow, it is nice, just to go and get my cheese. Big boss, very nice, number 1 for top 3. Away, Aiden Outlaw, 7100. Eerste revies se hero. Kamkas julle wil. Ek is Gaga. Man, oh man, oh man. Outlaw. Nee, pure absolute fire, bro. Execution, delivery, flow. Rhyme pattern, internal rhyme patterns vang ons aan die begin veral. Né? Rhyme pattern, rhyme scheme. Ja. Nice man, ouens wat kan doen soos die Outlaw. En sien jy nou, jy underestimate yourself, bro. Ek weet 'n man vat tyd om 'n goeie project uit te sit nie. Maar as jy die skill het soos die, bro, dan moet jy definitely meer drop. Definitely. Dis my advice al die tyd aan jou gewees. Dala wat you must, bro. Soos ek sê, eerste revies. Jy sê dis eerste revies se hero. Yes, ek disagree nie. But eerste revies se hero moet meer music uitsit. Because die game moet geran word in die river and currently, ek kan dit sê, ran niemand die game in die river nie. En die een wat die hardste die river, eerste revies die hardste represent, is die Queen Diva T. Daar is nou 'n feit. Staan jy nou? As ek nou moet kyk, compete in eerste revies se artist is Diva T die een wat die meeste uitgesit het in die afgelope jare en 'n half. So, los die jou Facebook beefs. Los die, bro. Ons focus, ek sê aan mekaar vir jou. Focus op die wat jy kan doen en hier doen sy. Hier bewys jy jouself weer. Once again, het jy jouself bewys, bro. Nee, much respect. Die ene kry. Weet jy wat jy gedoen het, bro? No, much love, bro. Keep up the good work. This is great work. En min ouens kan dit doen soos die. Maar sê, min ouens kan dit doen soos die, bro. Daar is het wat dit breek op die Keister Black met 'n reaction op Outlaw. Kamka! Stay black.